Kom ek vertel julle van Jesus, die beste pille wat hier is, voordat enigiets kon bestaan, die naam van Christus Jesus wat jy nie kon gekeep het deur rebels wat in die street is, maak hy krom en hy breek dit in pieces, pieces. Want elke mensdom moet antwoord gee aan hom, sodat die Here sal ons lewe altyd complete is en ek kan van niemand anders nie ook vertel behalwe Jesus Christus en elke land behoort aan niemand anders behalwe aan Christus Jesus. Ons kan maar mekaar aan die brand steek en baklei oor erfdeel, totdat iemand dit steel, want ons fight for the wrong reasons. Jesus is the only way in the truth. Wie het my lewe gered? Nie 'n celeb of die government, van hulle het my gemisleid en hulle het my gefail en ek moes myself help en onttrek en nog steeds dink hulle hulle sal prevail totdat God hulle laat heil. Deesdae laat hulle jou dink God is dead. Pas op, hulle gee jou die tail en nie die kop en hier is ek en ek kan getuig. Die stem het vir my gesê, jy het die Here nodig in jou lewe en toe begin ek vir die Here te rap en hy het my kom save. Hy is hier, ek kan ons hom nie sien nie. Ek kan nou oor dit rap en hy gaan my laat hoog uitstyg, van hy is vir ewig, even if I face death, ek sal nog steeds lewe en that's a fact. Van ons almal is vir ewig, also dank aan ons Here Jesus Christus. En ek het nie nodig om myself te verdedig wanneer hulle my beledig, want hulle is ledig. Ek skryf maar gedig en ek skyn die lig sodat die demons kan vlug en ek vat jou terug na die Koran berig met die naam van ek is onbeskaamd vir die naam van Christus Jesus. Van by hom was jou tweede kant, die maker van die mensdom, die maan, die son bly in hulle baan totdat dit stil staan, wanneer die einde kom, wanneer die einde kom.